Welkom by nog 'n episode van Letterny Tips deur ma en dogter. Ons is weer by die dam, julle. Weer by die dam, dieselfde dam. Ons het ons tweede WP Liga vandag by Brandvlei. Kwaggaskloof dam. Hy is nog lekker vol. Ek gaan vandag my binneste stok 70 en my buitenste stok 75 gooi. Ons het al 'n paar visse sien spring hier voor ons. Kom ons hoop dat ons lekker sakke vol vis gaan vang. Julle, dit is vrek warm. Ek wil al my hemp uittrek, so warm is dit. En ons het nog nie eers begin nie. Ek dink dit gaan 'n baie lekker dag wees, 'n baie warm dag, maar baie lekker dag. Kom ons hoop vir die beste, julle. Stywe lyne. Gedoen word. Daniel Rinna gooi links en Susan sit reg. Met Marinda en Chantay, hulle is nie bang vir die vlek. Die dip is reg, die haak is skerp. Dis vroue met styl wat vang sonder 'n merk. Die dames lag, die karpe byt. Dis 'n visvang revolusie in pink en wit. Van jong tot oud, almal weet. Dis 'n susterskap wat saam groot vis meet. Pink, honey, goue bom en muskelite. Ons kies die regte dip vir die regte tyd. Van Driels vir Eagles kyk, dis nie geluk. Dis 'n ma en dogter waar die kuns verstaan. Vas en vlug. T-O-N-A-T-O-R. Dis hoe ons werk.